Right, ons is hierso by Northmec Implements. Ons gaan deur hierdie, ek sê mos dis 'n bazaar. Hierdie goed is meer, al hierdie goed is op 'n spesiale prys, nê. Nee. Ek praat hier met Dian, hy gaan my meer vertel. Hoe loop die goeders? Wat het hulle alles hierso? Kom ons luister 'n bietjie. Dian, hoe lyk dit? Stil en jy, Choppie? Nee, doodstil, rustig. Dis mooi. Okay, net so voor ons aan die gang kom. Ek wil altyd weet, sê vir my 'n bietjie Nampo specials. Julle het mos so een of twee goeders hier, nê. Nee. Choppie, jy sal nie glo nie, Nampo specials op die NMI stand. Alles is op 'n special. So as jy my arm dalk nog 'n bietjie draai, kan ons kyk of ons dalk 'n bietjie beter prysie gee, maar alles is op special hier so by NMI. Hang net af hoe graag jy hom soek, nê. Nee. Ja, hang af hoe graag jy hom soek. Okay, so, kom ons begin hier op 'n punt. Daarso, Dis ons postal digger van Baldan wat ons het, ook 'n baie is 'n oh, damn it. Manne wat wil bome plant, nê? Nee? Daai bome plant, pale plant, alles. Hy sal lekker werk. Ons het verskillende drie augers wat saam met hom kom, 'n 9, 12 en 'n 18 duim. So dit is kry jy saam met die pakkie. Jy sien, daai, nee, ek sit dink nou sommer net daar. So, jy maak enetjie vallers te stuur, hoor. Okay, dis reg, jy kan maak. Okay, right, en dan die kontourmaker, nê? Nee. Ja, dis ons kontourmaker. Ons het net een kontourmaker. Dis hierdie ouetjie wat nou hierso staan op Nampo. Yes. En dan het ons ook ons Baldan diste, ons CRI swaardiensdiste. Uitstekend. En hierdie goed sny 'n ding, nê? Nee. Ja, nee, hy sny, hy sny. Hy's gemaak om goed in die grond Ja, te nee, kry. Dis die rede hoekom hy swaardiens is. En dan hierso, Choppie, het ons ook maar ons hooi toerusting. Ons Citrex, hier is ons RT 5000. Dit is ons tedders, sleeptedder wat lekker is. Die wiele bly op die grond, hy werk nie op 'n lift nie. En dan het ons ook daar agter ons 6 tol harke, 3 punt harke. Ons het ons kragharke ook. En dan ook hierso het ons ons nuwe ding wat ons ingebring het, ons bale wrappers, 'n WR3100. Dis die Ek eerste wou nou een net wat sê, ons hy is nie, getoets ek het. het hom nog nie gesien nie. Ja, dis die eerste een wat ons getoets het. So ja, ons begin met bale wrappers ook en Citrex, soos wat almal weet, is goeie kwaliteit. En kyk, ek sien hy het darm al 'n bietjie gewerk hierdie ene, né? Ja, nee, Hy dis is al die mooi een wat ons getoets. eers gedemo het en al daai goedjies. Dis ons toetsmodel. So, die vraag is die demo beskikbaar om te koop? Ja, hy is beskikbaar om te koop. Dis hulle wat ek gewoonlik En soek. alles is outomaties op hom. En ek kan sommer vir julle vertel van hierdie harke. Ons het self van hulle tot en met 'n 20 tol. Ek weet nie hoeveel is hierdie nou wat die is nie. 2, 4, 6, 7, 14 tol, né? Nee? Tot en met 'n 20 tol. Ja, sal jy beter hark in jou lewe kry nie. Hoe's daai nou, né? Nee? Ja, nee, dis definitief, daai is die waarheid. Jy jok vir niemand eers nie. Okay, kom ons kom hier so om dan julle Kellys, né? Nee? Ja, dis ons Kellys. Ons het hom van 'n 4 meter tot 'n 12 meter. As jy vir die groter boere, as jy wil, ons sal hom vir jou inkry tot 'n 18 meter ook. Jy het verskillende skorreltjies vir verskillende tipe gronde. Maar ja, en ook wat lekker is, onkruidbeheer vir hierdie masjien. Dis gaan nie beter kry nie. Dis liewe ouers, maar hierdie ding is wyd, né? Nee. Jy sê hierdie is hoeveel meter? Hierdie is ons 12 meter. 12 meter. Ja. Liewe ouers. En hy het nog 'n ekstra skorreltjie besigheid daarso ook in en hierdie ene is jou Dis ons 9 metertjie wat ons hier so het. 9 meter. Uitstekend. Okay, en dan sonneblomtafels? Sonneblomtafels is 'n Franco Fabril. Soos wat baie mense ook sê, die tafel verkoop homself. Jy laai hom af by die boer, jy hoor nooit weer van hom nie. O, so is, jy hoef hom nie twee keer te verkoop nie. Nee, jy hoef hom nie twee keer te verkoop nie. Ja, jy hoor nooit weer van hom nie. En dan het ons ook die Franco Fabril tafels. Ons ses rye, ons het hom in 'n 76 en 'n 91 staaltafel van Franco Fabril. En Franco Fabril, hulle kom waar uit Argentinië of Brasilië, waar kom hulle vandaan? Ek neem aan hulle kom van daai. Ja, hulle kom maar van Argentinië se kant af. Okay. En hey, die drone verdwaal, wat soek hy? Ons doen ons drones ook, ons T50s. Ons verkoop met pakkette met drie batterye en goedjies met jou strooisisteem is 'n billike sakpakprys pakket wat ons het. Ek hoop hy is ook op special, nee. Ah, hy is ook op special. Jy gaan nie beter prys kry nie. Okay, en dan verduidelik my gou julle spuite wat julle het. Okay, ons spuite is ons E-Maps. Hierdie ene wat hierso aan my linkerkant staan, is ons 3024 meter. Jy kry hom ISOBUS ready ook, hierdie ouetjie. Ja. En dan die een is 'n bietjie ligter spuit. Ja, dis ons ligter spuitjie, dis ons 14 meter 2000 liter tank. Iets wat my opval van hulle is ook, nee, hulle pistonpompe, is ek reg? Pistonpompe, soos wat almal, ek sal nie die pomp se naam nou sê nie, maar almal, hy werk presies dieselfde. Almal ken die Oranje Als hy pompe. kleur is daarom daar. So. Ja, almal ken die pompe. Werk presies dieselfde, selfde seeltjies, al daai goedjies. So parte is beskikbaar. En dan het ek sien ek julle tot 'n. 'n Boordspuit ook hierso. Ja, ons het ons boordspuite. Hier is ons 2000 liter, ons het 'n 3 punt ook in hulle. Dit is ons boordspuitjies van IMEP. So jy het 'n 3 punt ook waar jy kan haak. Ja, ons het 'n 3.1 wat ook kan haak wat 'n 600 liter is. Kom ons kyk gou hierso net hierdie wat en dan net 'n gewone boomspuit, né? Ja, ons gewone boomspuit 800 liter. Wat ons het is 18 meter. Oh, baie cool. En dan, o, amper gaan ons die kant toe en ons mis hier agter. Kom Amper mis verduidelik ons my hier. Jester, nou, hoe mis ek hierdie ding, né? Nee. Wat is die besigheid? Dit is ons misstrooiers, dis 'n bunny. Ons het hom in 'n 18 cube en 'n 15 cube. Wat lekker is van hierdie strooier is ons het 'n lime kit agterop, so jy kan kalk ook uit hom uitgooi en wat lekker is is 'n robuuste strooier. As jy gaan kyk op YouTube, daar is ons 'n video wat sê van Top Gear, is Bunning versus Volvo. Hulle het die Volvo se engine uitgehaal en hom binne in die Bunning gegooi en hy het hom uitmekaar uitgeruk so hier agter wat hy uitgekom het. Yes. Okay, nee, want die ding is gebou, nê. Nee. Ja, nee. Liewe ouers. Nee, hier het hulle nie teruggehou nie, hoor. As jy ernstig is oor misstrooi, daar's hy. Dit is waarskynlik wat jy moet basies doen, nê. Okay, en dan verduidelik my hoekom gaan ek stortie voermengers? Stortie voermengers, hierdie is ons vertikale mengers. Dit is baie mense sal sê dis Rolls Royce van voermengers. Jy gaan definitief nie verkeerd gaan nie. Daar aan die ander kant is ook ons Husky, vertikale, ag, horisontale strooiers. Ja, menger, nee. Ja, ag, menger, nou sorry. Strooi nie. Nee, ek kom nou net van die strooier af, dus kom ek nou 'n bietjie de mekaar praat. Hier is ons mengers. En vertel my gou van nou, want sy lemmetjie sit heel snaaks hierso. Dit is baie, ek sou sê, hoe kan ek vir jou sê, baie boere verkies hierdie vir die klein vee omdat sy lemmetjies, hy sny baie fyn vir die klein vee en goed. Baie boere verkies hierdie Husky. Hulle sê hy sny baie fyner en presies wat hulle wil hê. En dan gooi jy hom net basies daarso. Ja. Dis basies waar sy conveyor belt waar hy dan nou uitkom. Nee. En okay, right. Dan wat het ons gemis? Geringhof. Ons Geringhof daai kant. Right. Soos ek dit het, is hulle ook op 'n special, nee. Ja, alles hier is op special, soos wat ek nou vir jou gesê het, Choopie, jy gaan nie verkeerd gaan as jy hier is nie. Kom soek vir Dian. Dis die kort en die lank. So dan Draper header. En dan die ou staatmaker, nê. Nee. Ja, definitief. Elke stroper moet maar met so 'n uitkom. En dit moet 'n vereiste wees, hè, want jy gaan nie kan verkeerd gaan met 'n Net Geringhof so. nie. Uitstekend. Dian, dankie baie. Dankie. Right, dit is Dian hierso van Northmec Implements. Kom kuier 'n bietjie by hulle bazaar hierso. Dat hierdie klomp ook iets kan doen, nê. Nee, hou julle hulle besig. En dan ja, en dit soos ek sê, gooi toerusting, spuit, voermengers, hele lot. Kom draai hierso. Dis die van ons af. Tot volgende keer. Groete. Oei.